Korach, dogter van die Allerhoogste. Shir Gadash is die Hebreëse woord vir nuwe lied, soos wat ons in Psalm 40 vers 3 tot 4 sien. Ek het op die Here bly wag. Hy het na my afgebuig en my hulpgeroep gehoor. Hy het my opgetrek uit die put van verderf, uit die modder gesluk. Hy het my voet op 'n rotsbank laat staan, my voetstappe vastigheid gegee. Hy het 'n nuwe lied in my mond gelê, 'n lofsang vir ons God. Baie sal dit sien en ontzag hê. Ja, hulle sal op die Here vertrou. Die vroulike vorm van Shir is Shira en Gadash is die woord vir nuut of nuwe. So 10 jaar terug het Abba my 'n passie en 'n droom gegee om diensbaar te wees in sy koninkryk. 'N Vriendin, my man en ek het 'n klein Bybelstudie en intersessiegroep begin. En ek het Abba gevra wat ons groepie se naam kan wees. So sonder dat ek op daardie stadium enige enkele woord Hebreeus kon praat of van geweet het, of enige letter geken het, het Abba vir my die woord Shira gegee. Ek het nie idee gehad wat dit beteken nie, maar ek was oortuig dat dit iets in die Bybel moes wees. Abba het my gelei na Psalm 40, en hier het ek vir die eerste keer die woord Shira raakgeloop. So voorsmaak jy begin kry van Hebreeus. Psalm 40 gaan oor 'n nuwe lied wat die psalmdigter sing uit dankbaarheid omdat hy gered is uit sy situasie. En dit pas vandag nog so perfek in ons omstandighede waar Abba Vader ons oplig en oprig. Die idee van 'n nuwe lied gaan oor 'n nuwe begin wat ons het wanneer ons 'n totale oorgawe ons lewe aan Yeshua wy en hom toelaat om ons te verander. Die dankbaarheid wat ons het teenoor Abba Vader wat ons uit hierdie put en modder getrek het, sodat ons skoon gewas voor ons bruidegom kan staan. Die idee van nuut moet egter nie hier stop nie. Soos wat ons groei en 'n pad begin stap saam met Abba Vader, is daar gereeld situasies in ons lewe waar ons Abba kan vertrou vir sy leiding en selfs vir wonderwerke. Nadat Abba ons uit hierdie put getrek het, stap ons op 'n pad om Abba Vader dieper te leer ken. En hoe doen ons dit? Deur sy woord te bestudeer. Wanneer ons Abba Vader se woord bestudeer en begin sien hoe lief hy ons het, vorm daar dankbaarheid en liefde vir ons bruidegom, Yeshua, wat in ons borrel en spontaan oorgaan in 'n nuwe lied, Shira Gadash. Ek wil julle graag nooi om weekliks saam met my dieper te delf in Abba Vader se woord, sodat ons daardie skatte kan ontdek. Ek nooi julle om soos ek so opgewonde te raak oor die woord dat ons Shira Gadash, 'n nuwe lied vir ons bruidegom en koning, sal wil sing. Abba het die volgende, en ek wil dit uitdagings noem vir ons gegee. Ons gaan weekliks kyk na vroue in die Bybel, maar nie net die standaard vroue wat almal ken, soos Eva en Sara en Maria nie. Natuurlik gaan ons na hulle ook kyk, maar wat van Job se vrou, Lamech se twee vrouens? Vroue wat pertinent genoem word met of sonder name. Ons gaan na verskeidenheid van vroue kyk en die volgende vraag probeer beantwoord. Wat leer Abba ons van daardie vrou of daardie situasie? Kan ons Yeshua se karakter in daardie verhaal sien? En kan ons uit die verhaal van daardie vrou iets leer oor hoe om ons skepingsdoel te leef? Ek hoop dat ons na elke week 'n nuwe lied Shira Gadash sal kan sing oor dit wat Abba Vader ons kom leer het. Shalom, dogter van Abba, mag ons daagliks iets kry om 'n nuwe lied oor te sing.